Right, goeiemôre geliefdes. Laat sy nou. Goeiemôre. Goeiemôre. Lekker om julle te sien. Ons vertrou dat die Here ons hier saam sal seën. Kan ek sien is hier iemand wat dalk nie ingeskakel het vanoggend of kom besoek af net die woordjie saam met die doop 'n bietjie besoekers te wees. Maar as julle dan sê baie welkom aan julle ook. Iemand wat nie inskakel by die gemeente, is julle by die doop? Nie. Okay. Anthony. Daarso. So kan ek vir julle 'n bietjie inligting gee. Dan sê baie welkom. Kan ek julle op die spot sit? Wie is julle? Jan Petrus en Marney Steinberg. As hy. Jan Petrus en Marney. As hy baie welkom van waar af het julle gekom? Ons bly in Swankering. Okay. Oorspronklik is hy van Johannesburg en ek is van Denham. Okay. Dis 'n lekker kombinasie net. As hy maar baie welkom in die Weskaap. Dis lekker hier. Ja, kom ons draai aan mekaar toe, dan groet ons mekaar en dan gaan ek 'n klompie aankondigings deel. Lyk my as ek 'n Sondag nie hier is nie, dan skaf Erm lekker chaos in die kerk. But he keep well. Daar was verlede week 'n hele klomp nuwe lidmate wat verskyn het hier op die hoog wat gesê het hulle wil hier verskyn nie. So ek het net gehoor, is daar van julle wat vanoggend hier is wat nie so 'n blaadjie gekry het nie? Die welkom blaadjie. Het jy nie gekry nie? Okay. Right, dan kan ons gou vir jou en jy gedaan om net daar agtervat asseblief. Net daar so voor die klaskas. Dankie. Dan volgende naweek is altyd soos 'n papwiel aan die einde van die tweede kwartaal, maar dit is dit is 'n lang naweek. 'n Skole lang naweek. Nie vir almal wat werk het so nie, maar 'n skole lang naweek en dan het ons net een erediens volgende Sondag. Hierdie tyd gegee, Erms aan diens, dis 'n contemporary service, ons is Engelse diens een keer 'n maand. So neem kennis, versprei dit maar die nuus en dan sal daar ook die kinderkerke spys finaal jaar die Apollo 11 wees nie. So neem asseblief kennis daarvan, maar julle is nog altyd baie welkom om die erediens by te woon. Die kerk maak nie toe nie. Okay, dis net die een diens. En dan verlede Sondag is Gert en François uitgestuur op die uitreik na Madagaskar toe. Hulle het Vrydag daar aangekom, so ek gaan net so daarsoos Vrydagoggend, ek dink dit was seker 5 uur op die lughawe gewees. Ek was nie by nie, hulle het gesê hulle soek 'n ander Uber wat wakker is. Nee, so hulle lyk 'n bietjie blurrig, maar dis die foto's se skuld. Maar hulle het veilig daar aangekom. Daarso het hulle lekker saam met Nick en Tina en twee persone van Hartenbos bietjie saam gekyk. Gert is nie op die foto's nie, want hy het die foto's geneem. Ek het vir hom gevra asseblief stuur 'n groepfoto en dit het nog nie vanoggend gebeur nie. Daar het hulle lekker saam gebraai, worsie gebraai. Nick lyk my dan kan dit doen. Hy het nie sy braai verloor daar in Madagaskar nie. Oeps. En hulle het 'n bietjie rondgesmous en rondgeloop daar by die markies en Gert sê hulle die ouens afgedruk met pryse en so aan jy waag altyd as jy daar kom. So dis 'n paar foto's, maar dit gaan met hulle goed, nee Martha? Okay. Ek gaan gou vinnig net vir julle so ietsie van hulle reisprogram gee. So vanoggend het hulle baie vroeg met 'n taxi vertrek na Morondava. En dit is 'n heel dag. Ek dink hulle 5 uur vanoggend, hulle gaan vanaand 8 uur aankom, ek weet nie. Maar dan laatmiddag vroeg aand gaan hulle eers daar aankom, heel dag taxi ry. Môre is hulle kom hulle eers môre daar, dan deur die nag. Ek weet, ja, maar in elk geval. En dan gaan hulle nog tyd spandeer in Morondava, die 9de en dan die 10de vertrek hulle na Bello. En dit is een van die groot redes hoekom Gert en François gegaan het, is vir die inwyding van die opleidingsentrum wat plaasvind die 11de.
So ons kan dit onthou, die program is op die aankondigings, dit is op die website, so julle kan dit daar gaan kyk. En dan vertrek hulle weer die 12de weer terug, en dan die Sondag die 14de is hulle terug hier in die land, en die 15de is hulle terug in die land. So, is 'n kort, kragtige uitreik wat hulle doen, maar hulle is veilig daar en ek glo dit gaan vir hulle 'n kosbare spesiale ervaring wees. Geliefdes, ons gaan aan die einde van die diens gaan ons offers opneem. En die rede daarvoor is, as ons dit gaan doen na die boodskap, die offers, dan gaan ons die kinderkerke en Spys gaan ook vanoggend by ons aansluit met 'n dankie sê geleentheid op die einde van die diens. So, kan ek vra, as daar iemand wat vanoggend vir ons die Christuskers wil kom aansteek? En iemand wat dit graag wil doen vanoggend? As ek baie dankie. Kom ons maak die oortoe dan, by ons saam. Here God, U ken Isak se hart, U ken sy gedagtes. En as hy praat oor dit, sy gesin, sy familie gaan deur 'n baie moeilike tyd, dan weet U die volle inhoud daarvan. En Here, die een ding wat ons kan doen is, ja, ons kan sê, ons voel saam met hom, maar ons kan hom aanbied en voor U kom neersit. Die Here God wat regtig waar vir ons deur die donker dieptes neem, soos Dawid getuig in Psalm 23 vers 4. Al gaan ek deur die donker dieptes, sal ek nooit alleen wees nie, want U is altyd by my. Mag Isak en sy geliefdes dit juis ondervind, dat U hulle dra in die tyd, dat U hulle veilig bewaar, en dat U hulle sal deurlei tot by die groen weivelde en by die waterstrome. Here, kom en kom seën vir hom, gee vir hom 'n innerlike rus en 'n vrede in sy gemoed wat U alleen kan gee. Dankie dat ons weet, U is getrou van geslag tot geslag, en U sal hom nie los nie, U sal nie sy geliefdes los nie. Mag hulle troos vind daarin, en mag U vir hulle nuwe paaie oopbreek op die toekoms. Ons kom sit vir hom en sy geliefdes op die skoot neer, en vir elkeen wat vanoggend hier is, wat ook met 'n stuk swaar in die hart hier is, wat deur moeilike tye beweeg, of ander wat met vreugdes is. Ja, Here, ons weet, ons het geen lewe voor U. En dankie dat ons weet, ons is nooit maar nooit uit U sig en uit U hand nie. Dankie dat ons U so kan ken, as 'n liefdevolle Vader, 'n broer wat vir ons omgee, sy lewe vir ons afgelê het, en die Gees wat kragtig in en by ons is. Ons eer U deur ons moeilik en deur ons vreugde. Ons bid in U naam, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen en amen. Geliefdes, ons het die voorreg om vanoggend vir Menay te doop. Sy is so ietsie ouer as 1 jaar, daar is al 1 jaar foto. En ek vra dat Herman en Shanay hier by my sal kom verskyn, en ook die grootouers en die breë familie wat hier is. Julle kan kom staan by hulle kom staan. Weet jy wie is die fotograaf? Kyk, hoe hulle foto. Ons het 'n besondere wonderlike geleentheid Dinsdag aand gehad. Hulle is enigste doopkappel gewees, en ek het gesê, dit behoort nie so lank te vat nie. En ons het regtig waar, ons het gepraat en ons het die dieper betekenis van die doop ontgin en van die verbond. En ons het, ek dink, by 'n punt gekom en gesê, jy kan almal nie maar net dit weer doen, net om die waarde te besef
van ons doop en hoekom ons hier is nie. So, dankie dat julle tyd ingeruim het daarvoor. Geliefdes, as ons praat oor die doop, dan vat ons dit ver terug, die wortels daarvan lê in die Ou Testament, toe God na Abraham toe gekom het in Genesis 17, en hy gesê het, ek sal vir julle 'n God wees, en julle moet my volk wees, en om hierdie ooreenkoms van genade, hierdie verbond van genade geldig te maak, het die Here God gesê, laat die seentjies van 8 dae besny word, klein. En so weet ons dat die volk Israel was nie in staat gewees om hulle kant van die verbond, hierdie ooreenkoms na te kom nie. En God het vir hulle deurgedra, daar was offerkultus gewees, al daai dinge. God was altyd getrou, soos nou vir Isak ook gebid het. Hy het hulle nooit gelos nie, tot by 'n punt waar Jesus Christus gestuur is en sy lewe kom aflê het, sodat ons weet die laaste bloedoffer is gebring en hy het ons skoon gewas van binne. En dit toe hy die doop ingestel, laat die kindertjies na buite kom, moet nie verhinder. Wanneer hy nou gedoop gaan word in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, dan beteken dit sy het 'n Vader in die hemel wat vir haar baie lief is. Jesus Christus wat sy lewe vir haar afgelê het en haar gekoop het met sy kosbare bloed, en dan die Gees ook inwonend en by haar is. Sy gaan nog niks verstaan vanoggend nie, maar ons weet, daai waterdruppels is 'n getuienis dat die Here haar gekies het en vir haar merk. Wat hier vanoggend afspeel is 'n goddelike toneel. God is by wyse van Spreuke met groot respek gesê, die handelende God, hy is die hoofkarakter, die verbondsgod wat soos met Abraham ook vanoggend na my toe kom en sê, ek is jou Vader, ek is vir jou lief, jy behoort aan my. Menai is die verbondskind vanoggend wat gedoop word. As sy hier was nie, het ons nie 'n doop gehad nie, maar die Here het vir haar gegee vir julle as 'n geskenkie. En ons glo dat sy so vroeg as op 4 jaar ouderdom kan sê, ek is lief vir Jesus, omdat jy die grondslag gaan lê, sodat sy hierdie verbondsgod kan leer ken. Julle is die verbondsouers, wat die Here God getrou genoeg ag, om hierdie klein mensie groot te maak, en te begelei op haar lewenspaaie, so mag die Here vir julle ryklik seën daarmee. En dan hier is nog familie wat hier agter staan, en die breër geloofsfamilie, en hy word ingetrek in die verbondsfamilie, en ons te verantwoordelikheid om te sorg vir ons ander lede van die familie, en vir hulle in te tree, en vir hulle bid. So kom ons bly dit doen, ook vir Herman, en vir Shanay, en vir klein Menai. Ek gaan 3 vrae aan julle voorhou, waarop julle dan opreg moet antwoord. Ten eerste, glo julle dat ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore is, onder die oordeel van God staan, eintlik moet sterwe, maar Jesus Christus deur sy bloed gered is, en omdat dit 'n realiteit is, bring julle vir my ten doop. Ten tweede, ons glo dat die Bybel, Ou Nuwe Testament, saamgevat word in die leerboeke van die kerk, en soos dit geleer word en gepreek word op verskillende maniere, dat die ware en die volkome leer van verlossing is. En ten derde, bely julle, pa, ma, ons glo, en omdat ons glo, gaan ons kind begelei en vir haar groot maak in die weë van die Here, en ons gaan ook die geloofsgemeenskap op hierdie stadium die gemeente met oop deure vra om vernote te wees, om ons kind te begelei, sodat sy ook geestelik gevoed en kan groei. Wat is hierop julle antwoord? Goed. As hy nou kan Menai inkom asseblief. Julle kan 'n bietjie nader staan. Das sy. Hey, hallo daar. Ek wil net daai ouetjie optel en bietjie nader hou, dat ek dit mooi sien. Okay. Kom staan nader, jy moet my hier so sit asseblief vir die foto's. Okay. Hallo Menai. Okay, kan jy sien daar so? Menai Renske, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Here God, dis 'n heilige oomblik. Dis kosbaar.
Dis spesiaal. Dat jy met water wat jy ingestel het gesê het, gaan dan al die nasies toe maak die mense my disippels doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Op daardie manier vir ons intrek in die verbond, intrek en laat deel wees van die familie van God. Dankie dat u vir Menai nou kom merk het as u eiendom. Ja, u het eintlik al voor die grondlegging van die wêreld vir haar gekies om aan u te behoort. En wil u vir haar ryklik seën as sy groot word om u te leer ken. En seën dit dan vir Herman en vir Shanay en die breër familie wat vir haar gaan begelei op haar lewenspad. Mag hulle 'n huis wees wat vas staan op die rots Jesus Christus. En mag hulle geseën word met u liefde en die troue sorg en die genade elke dag. Dankie dat ons weet, u stap saam met hulle die pad. En Menai sal u leer ken as 'n liefdevolle Vader. En die Jesus wat sy lewe afgelê het en die Gees wat inwonend by haar is. Seën vir hulle in hierdie dag, mag dit 'n mooi rooi lekker dag wees op hulle kalender elke jaar. Ons sit op die skoot neer en seën vir hulle Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Menai, hallo, hallo, okay, jy kan nou mamma toe gaan. Menai, jy het 'n pappa in die hemel wat vir jou baie lief is en daar's 8.500 beloftes wat spesiaal vir jou is. En liewe gemeente, ontvang so klein Menai as ons nuwe doopneem maak. Okay. Dan sê julle kan Menai se kers daar die Christuskers gaan aansteek. Die Christuskers sê dit is sy kry haar lig haar lewe by die Here. En dan kan die leierskap net na vore kom en net hulle kan gelukwense direk na ons gesing het. Geliefdes, ons kan gaan staan en gaan ons saam sing. Die Here seën. Oh
is as ons so die seën van die Here en sy genade tasbaar gesien en beleef het, kan ons uitbreek in lof en aanbidding teenoor die Here. So ons sien uit na die lofprys en aanbidding saam met ons begeleidingsgroep. Kom ons staan weer en ons loof en aanbid die Here.
Niemand ken sy planne nie. Hy doen wat hy beloof, hy is heilig. Alle eer aan hom. Hy is groot, groter as die hemelruim. Hy is heilig vir jou en my. Onbeperkt, hy is soewerein. Hom is niks onmoontlik nie. Liewe, liewe Jesus hier. Want die kruis is net vir jou hier. Niemand kan sy planne keer. Want hom is niks onmoontlik nie. Dan is dit hier in God, die skepper van die heelal. Hy sal maklik, is toch genade. Niemand ken sy planne nie. Hy doen wat hy beloof, hy is heilig. Alle eer aan hom. Hy is groot, groter as die hemelruim. Hy is heilig vir jou en my. Onbeperkt, hy is soewerein. Hom is niks onmoontlik nie. Liewe, liewe Jesus hier. Want die kruis is net vir jou hier. Niemand kan sy planne keer. Hom is niks onmoontlik nie. Ons God is groot, ons God is heilig, ons God is almagtig, ons God is liefde. Ons God is groot, ons God is heilig, ons God is almagtig, ons God is liefde. Ons God is groot, ons God is heilig, ons God is almagtig, ons God is liefde. Hy is groot.
stars, all your glory on full display. Who am I that you know me and love me and call me by name? Lord, I can't help but lift up my hands and sing out your praise. Oh Lord, how majestic is your name in all the earth. You deserve all the glory and the praise. We sing, Halle, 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 Hallelujah. We're giving all our praise to you. Halle, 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 Hallelujah. You've established a stronghold against all your enemies. All praises of infants and children is victory. Who am I that you know me and love me and call me by name? Lord, I can't help but lift up my hands and sing out your praise. Halle, Halle, Hallelujah. We're giving all our praise to you. Halle, Hallelujah. How great is your name, Yahweh, Yahweh. Hallelujah. We're giving all our praise to you, Yahweh, Yahweh. Hallelujah. How great is your name? Is your name? Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. You deserve all the glory and the praise. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. You deserve all the glory and the praise. Halle, hallelujah. We're giving all our praise to you. Halle, hallelujah. How great is your name, Yahweh, Yahweh. Hallelujah. We're giving all our praise to you, Yahweh, Yahweh. Hallelujah. How great is your name? How great is your name? Ons is vanoggend bevoorreg om so as gelowiges by mekaar te kan saam wees en eenvoudig vry die Here te kan aanbid. Ek dink vanoggend aan mense wat skelm by mekaar kom, wat ergens 'n blaadjie het wat hulle versprei onder mekaar en die woord so moet leer uit die kop uit, want hulle mag nie by mekaar kom nie. Hulle mag nie die Bybel hê nie. En as ons dan vanoggend so vrylik by mekaar kan kom, die Here kan kom loof, is ons so bevoorreg. Ek dink ons kyk baie keer so 'n bietjie mis en ons vergeet baie keer daarvan dat ons vryheid het in ons land om die Here te kan loof en aanbid. En dit doen nogal iets in 'n mens se hart as ons so by mekaar is en die Here saam loof. Ons gaan net die lied sing, Praise Unbroken, Praise Unending, be yours forevermore. En in die koortjie van die bruggie staan daar, so let my deeds outrun my words, and let my life outweigh my songs. Mag het vanoggend waar is van ons, dat mense ons Here binne in ons kan sien, waar ons gaan. Baie keer moet 'n mens iets sê, baie keer moet jy net niks sê, en jou liefde moet dit net so wys, dat daar iets anders in jou hart is. Praise unbroken, praise unending.
is beyond God. Forever, Lord, take this life. Let it become your throne, unbroken praise beyond. So let my deeds outrun my words, and let my life outweigh my songs, my unbroken praise beyond. Heer, hierdie is 'n diep moment. As dit regtig waar 'n realiteit in ons elkeen se lewens kan wees. Dat ons lewe en ons dade harder sal praat baie keer as ons mooi woorde en liedjies wat ons sing. Mag ons lewens, ons harte die troon wees waarop U kom sit en regeer. Here, want ons weet aan wie ons behoort. Ons God is groot. Ons God is heilig. Ons God is almagtig. Ons God is genadig. Maar ons God is hier. En ons het daardie kosbare en spesiale ervaring om saam met mekaar in die teenwoordigheid te wees. Ons weet, volgens die Psalm sê dit vir ons duidelik, U woon waar die lofsange van U volk weer klink. Hierdie is U domein. Dis U koninkryk en ons het die voorreg om deel daarvan te wees. Here, nou wil ons by U voete kom sit. En ons wil U woord lees. En ons wil U aan die woord stel om met ons te praat. Kom seën ons, sodat ons lewensreis saam met U 'n vreugdevolle ervaring sal wees, 'n verrykende, gees geïnspireerde ervaring sal wees. Ons wag op U. Ons wag nou op U. Amen en amen. Dankie. Ek sal net nou ook weer dankie sê vir ons begeleidingsgroep saam met al die ander persone bediening, maar dankie, dit was regtig waar julle ons gehelp om lof en eer aan die Here te bring. Die verhaaltjie wat ek nou gaan vertel, gebruik ek so af en toe by troues. So dit is bloot vir illustratiewe doeleindes vanoggend. Die punchline op die einde is waar ek op verder wil werk. So julle kan lag vir die verhaaltjie, julle kan nou hoor van al die ou goedjies, maar dis by die punchline. Okay, daarby van ons verder kom. Maar dit word vertel. Ons moet eintlik nou eers vir Eva daar uitgehaal het die prentjie uit. Ek moes haar gisteraand klee, of gistermiddag klee, want sy het nog so 'n bietjie minder klere aangehad, minder blare. Maar in geval, die verhaaltjie lui so: Adam het in die tuin gestap en hy was in verwondering gewees oor alles wat die Here God gemaak het. En soos hy gestap het en alles bewonder het, toe kom hy agter maar hierso is 'n bietjie van 'n leemte in sy hart. Daar's nie iemand met wie hy kan gesels nie, iemand soos hy nie. En toe hoor hy skielik 'n stem hier agter hom sê, ek gaan vir jou 'n vrou gee. En hy sê, wat is dit? En die stem sê vir hom, iemand soos jy, basiese vorm is dieselfde, net hier en daar 'n bietjie ronder en sagter, die hare is 'n bietjie langer, die vel 'n bietjie gladder en so 'n paar ander modifikasies. Nou vra Adam, nou wat gaan hierdie vrou doen? Sy gaan vir jou lief wees en gesels met jou, kos maak, was goed, was kinders groot maak, jou bietjie uitwees, gras sny, kar was, huiswerk en hy sê, "Sjoe,
goed, wat gaan dit my kos? En die Here antwoord hom, 'n arm en 'n been. En toe antwoord Adam nadat hy so 'n bietjie gedink het, en hy sê, dis rof. Wat kan ek kry vir 'n rib? Wat kan ek kry vir 'n rib? Ek wil julle terugvat na Pinkster toe. Ek weet 'n klomp van julle was dalk nie hier gewees in daai diens nie. Maar die donderdag aand van Pinkster hierdie jaar het ons onder andere stilgestaan by die tema gestuur deur die Gees, liefde in aksie. En die Duitse teoloog Dietrich Bonhoeffer het in sy baie bekende 'n boek wat hy geskryf het, The Cost of Discipleship, het hy hierdie uitspraak gemaak: When Christ calls a man, he bids him come and die. Eerstens beteken dit die afsterf van jou ou mens en die aantrek van 'n nuwe mens waar die Here nommer 1 in jou lewe is. Maar daar's ook 'n ander kant en dit is om bereid te wees om te sterf. En Marlies het pertinent gesê, ons het die voorreg om vrylik hier te kan wees. Daar's ander mense wat sterf vir hulle geloof tot in hierdie dag. Al die disippels, 11 van hulle het gesterf op onnatuurlike manier, gekruisig onderste bo en wat ook al met 'n swaarde doodgesteek, stukkend gekap en stukke, ekskuus daarvoor, maar ons het dit baie pertinent genoem in Pinkster. Dis net Johannes wat gesterf het as 'n ou man op Patmos nadat die Here hom soontoe laat, of hy is daarheen verban en waar hy die Openbaring geskryf het. En as ons dit hoor, dat die Here ons eintlik roep om te sterf, nie net een sterf nie, maar ook die ander bereid sal wees, dan sê, sjoe, Here, dit is nie net 'n bietjie rof nie. Dit is te erg. Weet nie of ek hiervoor kans sien nie. Watter ander opsies is daar opsie? En ek het by Pinksterfees het ek dit onder andere weer gebruik, as ook in die week van Pinkster, die watersimboliek. En dit weet ons, die dag toe jy tot bekering gekom het die Heilige Gees jou kom volmaak met, volgens Romeine 5:5, met die liefde van die Here tot oorlopends toe volkom maak. Hy het sy gawes vir jou gegee, sodat jy daarmee kan diensbaar wees. En die water ken julle nou. Dit is die Gees wat kom en hy maak jou vol. En die Gees hou nie op nie. Hy gee vir jou liefde, hy gee jou gawes, en dit moet oorloop na jou familie en jou vriende. En dit moet oorloop en oorloop en oorloop en oorloop. En Sampie het my te min water gegee vanoggend. En ons moes nie die bak water daar gehad het nie. Maar op die ou einde, Pinksterfees het ons die water wat afloop tot ons het selfs 'n bak water hierso gesit. Maar eintlik kan ons nog omdop. Dit moet oorloop. Loop het in die bak. Ek hoop so, Sampie het gesê sal droog maak, uitnat maak. Maar dis eintlik wat moet gebeur. Soos die Gees jou vol maak, moet dit oorloop in jou lewe na ander toe. Die liefde moet gestalte kry na buite. Jou gawes wat die Here vir jou gegee het, moet aanhou om deur jou te vloei. En dis is die belangrike. Die Bybel, waar ons gaan dit nou saam lees. Die Bybel praat pertinent oor, en Rick Warren gebruik in sy kursus 40 Days of Purpose Driven Life, sê hy dat redding en roeping gaan hand aan hand met mekaar. Roeping en redding is soos die twee kante van 'n muntstuk, en julle verstaan dit baie goed. Ons verstaan die beeld. Dis twee kante wat onlosmaaklik aan mekaar verbind is. As die Here jou gered het, is jy 'n geroepene. Kop, stert, heads, tails, redding, roeping. Ek hoop jy gaan sommer net dit net huis toe, dat dit in jou kop sal draai. So kom ons gaan lees saam wat die Here vir ons in sy woord sê. Twee teksgedeeltes vir die begin. Ons tema is bediening. Dis die tema van hierdie week van die kursus van Rick Warren. Gemaak om God en ander te dien. You were shaped for serving God and others. 2 Timoteus 1:9 sê dit so. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. En dit beteken om te gaan lewe vir hom. Dit het hy gedoen nie op grond van ons dade nie,
maar op grond van sy besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Maar die belangrike, hy het ons gered en hy het ons geroep om hom toegewy te wees. En dan skryf Paulus in Efesiërs 2, nadat hy gesê het, julle is uit genade gered deur geloof, kom jy uit julleself uit nie, hy sê dan vers 10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep en om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Jy is gered en jy's geroep om te werk en goeie dade te doen. So kom ons praat bietjie hieroor. Die Amplified Bible gebruik die volgende woorde van 2 Timoteus 1 vers 9. For it is he, dit is God, who delivered and saved us and called us with a calling in itself holy and leading to holiness, to a life of consecration, a vocation of holiness. En dan gaan die vers nog aan om die tweede gedeelte ook te beskryf. Die ou Afrikaanse vertaling sê dit so, as hy wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping. Dis wat pertinent of daar in die Griek staan, geroep met 'n heilige roeping. Saved and called, gered en geroep. Nou geliefdes, is ons gered en dis 'n feit. Wat 'n wonderlike wete om te besef, ons het net nou daaroor ook gesing, dat ons gered is. Die vraag natuurlik is die volgende. Waarvan is ons gered? Waarvan is gered? En ons weet vanuit die evangelie en God se boodskap deur Jesus en die Gees versterk in ons lewens en waaroor ons praat baie, wat eintlik die kern van ons evangelie is. Ons is gered van die sonde. Toe die sondeval gekom het, die hele ganse skepping is negatief beïnvloed. Die sonde val het tot gevolg gehad dat die dood ingetree het. Maar nie net 'n fisiese dood nie, ook 'n geestelike dood, 'n tweede dood. Dat as jy nie die Here ken nie, dan sterf jy sonder hom vir ewig en altyd. En Paulus help vir ons daarmee in die baie bekende Romeine 6 vers 23. Hy sê, die loon van die sonde, die prys wat die sonde gee, is die dood. Sonde van die lewe uit jou uit en dat jy sterwe. Maar gelukkig sê Paulus ook daar's 'n B-kant daarvan. En hy sê die genadegawe wat God gee is die ewige lewe. Die gratis geskenk wat God vir ons gee as ons Jesus Christus omarm en erken as ons verlosser en Here, dan kry ons die ewige lewe. So die eerste vraag is, waarvan is ons gered? Van die dood na die lewe. Van die dood na die lewe. Amen. Dis 'n realiteit in jou en my lewe as jy die Here ken. Dis jou eerste redding. Maar daar's 'n tweede vraag wat by dit kom, 'n belangrike vraag wat ons ook moet byvra, en dis dit. Waartoe is ons gered? Paulus beskryf dit so. Hy praat van 'n heilige roeping. He called us with a calling in itself, holy and leading to holiness, to a life of consecration, a vocation of holiness. Wat beteken 'n heilige roeping? Wat is 'n heilige roeping? Dit beteken dat God ons gered het vanuit die sonde uit en hy het vir ons een kant geplaas. Een kant afgesonder vir God. Hy het ons aan hom toegewy sodat ons kan lewe in sy teenwoordigheid. Hy het ons kom omvorm sodat ons wil en ons karakter in lyn is met God se wil en karakter. En ons het in Pinkstertyd so bietjie gaan kyk na die ou Halleluja lied. Laat ons skyn vir Jesus, jy en jou klein hoekie en ek en my. Kom ons sê dit vir mekaar eerlik, gevolgd geliefdes. Jy en ek word nie gered en geroep om in ons klein hoekie te gaan sit alleen op 'n steen en te sê ek is gered nie. Yes, ek is okay nie. Maar ons word gestuur om dankbaar te gaan lewe.
God het reeds voor alles bestaan het van ewigheid af 'n plan met jou lewe gehad. Ook vanoggend toe Menai gedoop is, het hy al volgens Efesiërs 1:4 voor die grondlegging van die wêreld, waar is julle daar? Voor die grondlegging van die wêreld het hy haar in gedagte gehad en vir jou en vir my. Ja, hy wil graag hê dat ons aan hom sal behoort en dat ons hom sal aanbid. Dis die eerste rede na die vraag, wat op aarde maak ek hier? Is om God te aanbid, om in 'n verhouding met hom te leef. Pinkster Sondag het ons gekyk, hy bid ons saam in die geloofsfamilie, ons behoort aan mekaar as die gemeenskap van gelowiges. Dit is volgens ons 3 B's wat daar teen die muur is die beleef en die behoort. Verlede week het kollega Adam, het hy stilgestaan by, dat ons moet geestelik groei. Met ander woorde, in verhouding met God, in verhouding met mekaar, is daar groei wat plaasvind. Dis deel van die beleef en behoort. Maar as jy mooi kyk, daar in rooi, daar is ook 'n bedien. God wil verseker ook hê dat ons diensbaar sal wees. Ons het in Pinkster gesê, dat jy nie 'n dooie see Christen sal wees nie. Die dooie see, die realiteit van dit is, die Jordaan vloei in die dooie see, maar daar's geen uitloop nie. Hy lê 470 meter onder seespieël. Daar's nie 'n natuurlike uitloop nie. Hy raak net sout. Al die minerale en soutte kom en alles sterf binne in dit, omdat daar nie 'n uitloop is nie. Die Here wil hê dat jy en ek sal wees soos 'n rivier wat vloei, die strome lewende water wat van bo af kom, in ons lewens inkom en deur ons lewens vloei na buitentoe. Dan is daar lewe vir jouself en vir ander ook om te geniet. Gou 'n paar kort vrae. Is jy gered? Is God jou Vader? Is Jesus jou persoonlike verlosser? Leef die Heilige Gees in jou? As jy hierop ja geantwoord het, dan is jy geroep. Want die eerste ding waar word jy's gered. Maar daarmee saam jy's geroep. Paulus sê dit vir ons baie mooi in Efesiërs 2:10. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Rick Warren gebruik die akroniem SHAPE om te verduidelik hoe God ons elkeen voorberei en toegerus het vir ons dienswerk. Kom, ek sit dit vir ons daar op die skerm. Hy het vir ons elkeen, so het net nog gesê, toe jy jou lewe vir die Here gegee het, die eerste ding wat die Gees gedoen het, hy het God se liefde in jou hart kom uitstort, nie tweede wat hy kom doen het. Hy het sy gawes vir jou kom gee, sy spiritual gifts, sodat jy presies iets het waarmee jy kan gaan werk daar waar die Here jou wil gebruik. As jy vir ons sê, ek's 'n kind van die Here, het elkeen van julle 'n gawe of gawes. 1 Korintiërs 7:7, 1 Korintiërs 12 vers 11. Jou hart is omvorm. Jesegiel 6:30 sê dit baie mooi. God het die kliphart uit ons binneste uitgehaal en het vir ons hart van vleis gegee en die Gees in ons gegee om in ons te wees. Hy het vir jou bepaalde vermoëns gegee. Ek het bepaalde vermoëns, maar het verskil van almal van julle. Want elkeen van julle het iets wat ek nie kan doen nie. Maar ons is saam die familie van die Here, ons hoort by mekaar. Hy het jou persoonlikheid kom herskep wat heeltemal skeef gestrek het deur die sonde om soos Christus en die Here te begin lyk. En dan natuurlik, elkeen van ons het al ons lewenspaaie het op verskillende plekke geloop en waar ons ervarings gekry het. Was nie altyd alles goed gewees nie. Ek het 'n klomp slegte goed in my lewe belewe. Baie dinge. Maar dit het my gehelp, daai ervarings, om meer toegerus te wees vir die toekoms. As dieselfde goed gebeur, jy kry wysheid, jy kry insig, toegerus, so die Here ons voorberei. Mag ek dit weer sê, soos soveel ander kere, niemand kan vanoggend
sê God het my verbygehou nie. Nee wat, die Here het niks vir my gegee om te doen nie. Paulus sê vir ons elkeen vanoggend opnuut weer, God het ons in Jesus en deur die werking van die Heilige Gees nie net geskep nie, maar herskep, sodat ons goeie dade kan doen. Jammer as ek dit weer reguit sê vanoggend, goeie dade doen jy nie sittend nie. Goeie dade doen jy nie sittend nie. Selfs al is jy 'n intercessor, sit jy nie stil nie. Jy is aktief besig om te bid en jy beweeg in jou binneste. Don Francisco, love is not a feeling, it's an act of your will. Net soos goeie dade nie net saam met iemand voel nie. Isak is nie net saam met jou voel nie, dis saam met jou op pad stap, maar daar werklik iets doen of self iets doen. Help om te doen of self doen. Kyk, kom ek gee vir julle 'n praktiese voorbeeld. Vrydag, so in die vroeë middaguur, klop iemand by die kerkkantoor aan. Soos hy het ontvang, praat 'n bietjie daar. Hy wil graag 'n dominee sien. Ek is toe nog op my reise op pad terug. Ek sê vir haar ek sal kom. Luister sy storie uit. Moeilike pad. Saam met sy ma en suster op straat beland. Hulle moes uit hulle blyplek uit, sy ma het by 'n ander suster gaan bly, 'n ander suster het blyplek gekry, maar hy is op straat. Maar Vrydag was dit al 5 dae op straat. Luister sy storie uit. Nou ek kan nie meer net vir hom sê, jou Q, ek voel saam met jou nie. Kom ek bid net gou vir jou weer, dan stuur ek vir jou weer op jou pad nie. Ek sê, wag nou eers daar in die gebedskamer. Eers 'n paar oproepe maak. Bel shelters. Kom reg by Mes. Wonderlike bedieninge wat hulle het nog 'n klomp syspyse oopgemaak. In Durban wil ek kry vir hom plek daar. Ek sê vir hom, het jy vervoer? Ja, hy vervoer. Die mense by wie hy gebly het gesê hulle sal hom vat. Het jy geldjies, R10, net R10 om in te kan kom daarso. Jy moet sorg dat jy 4 uur daar is. Hy sou gister 'n onderhoud gehad het by Boer en Butcher. Ek het nog nie terugvoer gekry nie. Maar jy moet iets doen. Jy moet iets doen. Jy kan hom nie net los nie. En jy gaan dalk nie sulke moeilike goed kry wat oor jou pad kom nie. Of partykeer kry jy nog moeiliker dinge as dit wat oor jou pad kom. Maar die Here het jou toegerus. Die Here het vir jou iets gegee waarmee jy daai persoon kan help. Al is dit 'n fisiese broodjie, al is dit 'n oproep, al is dit jy vat daai persoon na 'n plek toe. Of wat dit ook al mag wees. Die Here het jou geshape vir elke situasie wat hy jou geroep het om diensbaar te wees. Paulus herinner ons die gelowiges daar in Klein-Asië en vandag se Turkye. Hy sê die volgende: as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God moet elkeen na mate hy 'n genadegawe ontvang het en elkeen het iets gekry, die ander dien. Serving God by serving others. Dis jou dienswerk. Jy dien ook die Here as jy ander bedien. En dan Jesus het self gesê van sy eie lewe, soos dit ook met die seun van die mens, hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Die vraag is, hoe dien ek God en ander? Die tyd gaan ons vanoggend vang om alles wat die Here vir my gegee het te doen en met julle te deel, maar kom ek sê vir julle die 4 hoofpunte waaroor dit gaan. Die eerste is, om te dien soos Jesus beteken om beskikbaar, die Engels praat van available te wees. Jesus het saam met 'n klomp mense gestap en hy hoor 'n ou hier langs die pad. Jesus, seun van die Allerhoogste God, ontferm U oor my. Gaan sê vir daai ou, hy moet net 'n bietjie rustig raak. Ons kom môre weer hier verby. Nee. Jesus het omgedraai. Hy sê bring hom na my toe. Hy het sy sig vir hom teruggegee en hy het Jesus begin volg. Spreuke 3:28 sê moenie vir iemand sê gaan eers terug en kom môre weer, dan help ek jou as jy nou reeds kan help nie. Daar is tye wat ons nie kan help op daai bepaalde manier nie.
Maar dan sê jy, ek gaan kyk wat ek vir jou kan doen. Jy link iemand op met iemand anders. Jy is die Here se hande en voete in daai oomblik. Jy kom staan in die gaping vir daai ou of vrou. Gebruik die geleentheid. Die tweede, om te dien soos Jesus beteken om dankbaar te wees. Rick Warren noem dit die attitude of gratitude. Jesus kom daar saam met sy disippels, Lazarus is dood. Wat doen Jesus? Hy dank die Vader en sê, ek dank U vir wat nou nog gaan gebeur. Hy sê klaar dankie vir die wonderwerk wat nog gaan gebeur. Geliefdes, ons wil eers kyk, wat gaan God doen? Hoe gaan hy ons help? Gaan hy deurkom vir ons? En dan daarna besef ons na 'n lang tyd, o, die Here was vir my goed gewees, ek dank hom daarvoor. Ek het 'n harde les geleer wat dit betref. Die Here wys eers gou 'n bietjie vir my. Kom bless my gou, dat hy dankbaar is. 'n Dankbare lewe gebeur sonder die wonderwerk. Nog voordat iets gebeur het. En die rede daarvoor is, God is altyd by jou. God is altyd saam met jou op weg. Ons sing een van ons liede wat sê, Waymaker, even though I see it, you're working. Nee, al sien ons dit nie, God aan die werk, en hy is by jou. Dankbaarheid is 'n uitdrukking van jou vertroue in die Here God. Dankbaarheid is 'n uitdrukking van jou vertroue in die Here. So kom ons dien hom dankbaar. It's an attitude of gratitude. Die derde enetjie is om betroubaar te wees, faithful. Jesus, in sy groot hoëpriesterlike gebed in Johannes 17 vers 40 sê, ek het U op aarde verheerlik deur die werk te volbring wat U my gegee het. Kolossense 3:23-24 raak jou en my. Wat julle ook al doen, dit vir harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het in Christus Jesus. Doen jou dienswerk met dankbaarheid, maar met wees betroubaar in die werk wat die Here vir jou gegee het. Jy hoef nie alles te doen nie. Klein bietjie is genoeg, net wat jy moet doen. En die vierde enetjie, die hele ding van vrygewig, om te dien soos Jesus beteken om vrygewig, generous te wees. As die Here jou lewe kom radikaal verander het jy iets om te gee. Die arme weduwee het 2 klein muntstukkies gegee. Ander mense het hulle tyd gegee. Jy sal weet presies hoe die Here jou roep, waarmee jy moet diensbaar wees. Liefdes, ek sluit af. Ek sê ons kan nog baie lank oor hierdie praat, maar ons gaan Woensdag by die kursus gaan ons 'n bietjie dieper hieroor gesels. 'n Lewe van diens aan God en aan ander het ewigheidswaarde. Wat jy nou doen en hoe jy nou leef, het 'n impak op jou toekoms. Wat hier en nou gebeur, bepaal wat vorentoe gebeur. En jammer nou vir die voorbeeld, maar met die hemelpoorte gaan daar net 2 vrae vir jou gevra word. Die eerste is, wat het jy met my seun, Jesus Christus, gedoen? Het jy hom aanvaar as jou verlosser en Here? Of het jy jou rug aangekeer? Dis die eerste vraag. As jy ja sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie, het Jesus self gesê. Almal wat hom aangeneem het, die wat hom glo, het die reg gegee om kind van God te wees, het toegang. Die tweede vraag is die volgende. Wat het jy gedoen met dit, die gawes wat ek vir jou gegee het? Het jy dit onder die klip gaan bære, onder die maatemmer gaan neersit en gesê, no ways, ek hou alles net vir myself. Gebruik dit wat die Here vir jou gee. Die 2 vrae is die reddingsvraag. Die tweede vraag is jou rentmeesterskapvraag. Geliefdes, dit is God se woord vir vandag. Gered, geroep. 2 kante van dieselfde munt. Gered, geroep.
gered geroep. Ons gaan in 'n moment in wat ons die Here gaan dien met ons offergawes. Geleidingsgroep kan ons voorkom. Maar ek wil vir jou vra vanoggend, as jy jou offer bring, dink mooi, dit is jou fisiese iets wat jy gee vanoggend. Maar as jy dankbaar is vir God se redding, dan glo jy ook, moet jy weet dat jy geroep. Met jou offers gee jy ook jou lewe vir hom en wees beskikbaar. Terwyl die orkes vir ons gaan bedien, gaan ons kinderkerke en spys gaan by ons aansluit, maar kom ons dien die Here met ons offers. Ons maak hierdie logies dan met ons saam. Here Jesus, ons kom met offers van dankbaarheid. Eerstens omdat U ons gered het, maar dat U ons vir ons geroep het. En partykeer ons sê, Here, dit is dalk te erg wat U vir my gegee het. Ek is nie bereid om te sterf nie,
Maar gee dat ons erns sal maak met wat U vir ons gegee het en waarmee ons gaan leef. Mag ons offers nie net in monetêre waarde vanoggend na U toe kom nie, maar met 'n lewe wat nie uitverkoop is. 'n Lewe wat nie gewy is. 'n Lewe wat wys dat ons dankbaar is deur te doen wat U van ons vra. Gee dat ons erns van maak met ons redding en ons roeping. En U verheerlik elke dag. Ontvang hierdie offers, Here. Ons dien U daarmee. Amen. Baie bly dat die kindertjies en die tieners by ons aangesluit het. Lekker om julle vanoggend hier by ons te hê. En die rede daarvoor is, vanoggend wil ons graag ook dankie sê vir elkeen wat diensbaar is in God se koninkryk. En dit lê op 2 vlakke. Die eerste is hier is ons 'n klomp kinderkerkleiers en spysmentors en 'n musiekbediening en klank en data en dienswerkers en ons gasvryheidsbediening en ons kreatiwiteitsspan en 'n kantoor wat gewerk het en klomp bedieninge, finansies, daar's ons video word opgeneem, klomp persone wat opstaan en sê hier is ek is diensbaar, ek is beskikbaar om met my gawe te kom dien. So kan ek gou sien, wie van julle is aktief in bediening, wat sê, ek is 'n bedieningsleier of ek is in 'n bediening? Mense op 'n wyse van hand opsteek net vir ons. Wys, waar is julle? Ja, dis julle. Ja, van julle, ja. Dis dan. Ja. En daar's 'n klomp van julle daar ook seker. Ja. En die leierskap, kyk. Die leierskap en oral. Nie net leiers nie, maar ook in wat bedieningsleiers is. Maar dis die eerste vlak. Die tweede vlak is, as jy hier uitstap, is jy dalk iemand wat regtig waar doen wat die Here van jou vra. Dat jy met jou gawes bedien. Dat jy daar is en ander mense ondersteun en help. 'n Verskil maak. Dit wat die Here vir jou gegee het. So ek wil graag hê dat as julle wil, julle kan daar waar jy gesien mense wat in bediening is, julle kan julle hand op hulle sit. Vir julle tieners, julle kan hierso hou vas nie tannies nie. Waar is die oom? Impie, waar is jy daar? Hou vas nie oom. Goed. En dan wil ek graag hierdie lied wil ek nou vir julle gee om dankie te sê. Die lied is deur Ray Bols geskrywe. Die lied se naam is Thank You for Giving to the Lord. En die eerste versie gaan juis oor 'n seentjie wat 8 jaar oud was, wat sy lewe vir die Here gegee het. En dan sê hy dankie na die hemel, dankie dat jy gehoorsaam was as my sonnaskoolonderwyser. Dat jy gebid het vir my en ek het my hart vir die Here gegee. Die volgende een gaan oor, ek was 'n sendeling gewees en jy het nie baie geld gehad nie, maar jy het ietsie gegee. En die sendeling het by my uitgekom en dis waarom ek vandag hier kan wees in die hemel. En so te sê, klomp mense het gekom. Ons weet nie altyd die impak wat ons maak as ons met ons gawes bedien, nie geliefdes. Maar ons is dankbaar. And great is your reward, word op die oud gesing. So ek wil graag hê dat jy jou oë sal toemaak en net sal ontvang en ons dank julle almal wat in bediening is en wat gaan leef soos wat die Here van jou vra. Dankie Jacques. Drink the wind to heaven, and you were there with me. We walked upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard these angels singing, and someone called your name. We turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, friend, you may not know me now. And he said, wait. You used to teach my Sunday school. I was only 8. Every week you would say a prayer before the class would start.
Each life somehow touched by your generosity. Little things that you had done, sacrifices you made, they were unnoticed on this earth, in heaven now proclaimed. I know up in heaven you're not supposed to cry. The moment there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, my child, look around you. Great is your reward. Thank you for giving to the Lord. I live a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Thank you for giving to the Lord. I am the life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. I am so glad you came. Kom ons maak vir die oorste dan bid ons saam. Here, vanoggend is my hart persoonlik vol dankbaarheid vir manne en vroue wat U eerstens ken as verlosser en Here, gered is, maar besef dat hulle ook geroep is en met hulle gawes diensbaar is in die bedieninge van die gemeente met oop deure. Maar ons weet ons bediening eindig nie net hier nie. Dis wanneer ons die tree in die wêreld gee dat ons ook daar gaan lewe, mag ons lewe meer wys as ons woorde. En ons liedere wat ons sing, ons dade harder praat. Ek bid dat U elkeen sal seën wat vanoggend so werksaam is en diensbaar is. En ons weet dat hierdie prentjie gaan ons nie noodwendig in die hemel beleef nie, maar mag dat hulle die gedagtes net dat vars nie deur hulle gedagtes hardloop. Iemand gaan kom om te kom dankie sê omdat ons gehoorsaam was hier en nou. Geen dat ons nie tyd sal verspil nie, geen dat ons nie tyd sal mors nie, geen dat ons nie U gawes en die liefde onder 'n maat emmer sal toemaak nie, maar dat die Gees ons konstant sal volmaak en ons lewens sal oorloop om ander mense te verryk. Daarom bid ons ook U seën af op ons lewens elke dag. Vir jou wat hier uitstap, die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra as dit moeilik gaan in jou lewe. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees. Vandag, elke dag hier op aarde en tot in ewigheid. En God se mense sê hierop. Amen, amen. Blessings. Mag julle 'n heerlike dag hê.